Goeiedag Patmos familie en vrienden. Ik weet niet hoe die afgelopen week om teenoor jou gedraaid nie. En ik weet niet wat die nieuwe week voor jou gaan brengen. Ook nie vir myself nie. Wat ik wel weet, is dat die Heere beloof het dat hy ons nooit zal lossen. En dit is mijn gebed, dat je rechtig, ook in hierdie nieuwe week wat voorlee, Godse teenwoordigheid bij jou zal beleef. Kom ons raak stil dan bid ons aan. Heer onze God, ons buig voor U, die Almachtige, die Koning, ons Heere. En Heere, in die woord sê U dat daar een tijd is om te praten en een tijd om stil te blijven. Ach Heere, ons weet so baie van praat, maar van stil blijven weet ons minder. Leer ons asseblief, Heere. Leer ons die stilte van nederigheid. Die stilte van wijsheid. Die stilte van concentratie. Leer ons die stilte wat praat zonder woorden. Die stilte van verwondering en geloof. Heere, leer ons om ons hart stil te maken, zodat ons die influisteringen van die Heilige Geest kan horen. En dat ons kan bewust wees van die oneindige dieptes wat U is. Maak dit stil in ons, Heer. Ons vraag dit in Jezus' naam. Amen. Vandaag lees ons uit Efesiërs 3 van vers 14. Efesiërs 3 vers 14. Daarom kyk nie lekker gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenschap van gelovigen in die hemel en op die aarde sy bestaan te danken. Ik bid dat hij door sy geest uit die rijkdom van zijn heerlijkheid aan jullie die kracht zal geven om innerlijk sterk te worden. Dat Christus door die geloof in jullie harte zal woon en dat jullie in die liefde gewortelde gegrondvest zal wees. Mag jy in staat wees om samen met al die gelovigen te begrijpen hoe wijd en hoe ver en hoe hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag jy sy liefde ken, liefde wat ons verstand te boven gaan, en mag jy heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom, wat door sy kracht wat in ons werk machtig is om oneindig meer te doen als wat ons bid of dink, aan hom kom die eer toe in die kerk. Door ons verbondenheid met Christus, door al die geslachten heen, tot in eeuwigheid. Ons lees net tot zover. Het jy al soms gevoel alsof Christen wees vir jou net te veel is? Het jy al gevoel as jy nie regtig kind van die Here kan wees, asof jy nie regtig een disipel, een navolger van Jezus kan wees nie? Het jy al soms minderwaardig gevoel. Minderwaardig as jy kyk na die ander gelowiges rondom jou en hulle lyk so sterk in die geloof, hulle lyk so versekerd van hulle self, hulle lyk so toegewyd en hulle volhard so prachtig, hulle lyk so volmaak. En dan voel jy minderwaardig. Het jy al so swak gevoel dat het vir jou voel as wie nie eers kan asemhaal nie, wat nog te sê om 'n getuie van Jesus te wees? Het het al vir jou gevoel asof die Heere nie naby jou is nie? As jy hom nie kan sien nie, nie kan beleef nie, nie as jy nie kan dink dat die Heere by jou is nie? Het jy al gevoel as iemand met jou oor Godse liefde praat, dat jou wil stil maak en sê, jy moet ophou praat oor Godse liefde, want jy sien nie daar die liefde nie, jy ervaar dat jy beleef dit nie? Het jy al so gevoel? En as jy al so gevoel, het moet nie alleen voel nie. Jy is nie alleen nie, baie Christene voel soms hierdie gevoelens. Maar het beteken nie ons moet so voel nie. Dit beteken nie die Heere wil hy ons moet so voel nie. Inteendeel, hy wil juist, ons hoef nie so te voel nie. Want daar is 'n groter werklikheid as ons gevoelens. En dis ook om het goed is dat ons vandag kan kyk na wat Paulus hier vir die gelowiges in Efese verduidelik oor hoe en wat hy vir hulle bid. En hierdie gebed wat ons hier saam gelees het, is een van die mooiste gebede in die Bybel.
prachtige gebed. Dit is soos trappe van seëninge, waar die een vloei voort in die ander ene. Seëninge in oorvloed. Maar voordat ek by die seëninge kom, voordat ons die trappe klim, praat eers oor die fundament, hier vers 14 en 15, en die fundament is, jy is familie van God. En dan kom die seëning. Op die eerste trap is krag. Krag om uit te hou en aan te hou, hier vers 16. Op die tweede trap lê geloof. Dis om te verstaan wat God vir jou gedoen het en steeds doen. Op die derde trap beskryf hier vers 18 die liefde. Dis om te verstaan hoe lief God jou het en hoe jy ander moet lief hê. Die vierde trap lê die volheid van God, vers 19. En dan heel bo aan die trap is God. Sodat ons nooit te klein oor hom sal dink nie, vers 20 en 21. So kom ons kyk nou na hierdie verskillende aspekte van die gebed. Ons begin natuurlijk met die eerste en die fundament is, jy is familie van God en daarom weet, jy vlieg eerste klas. Jy vlieg eerste klas. Kijk as Paulus hierdie vooruit begin bid, lees ons daarom, die eerste woord van hierdie van vers 14 is daarom. Wat duidelijk vir ons aanduiding is, hy sluit aan by die voorafgaande gedeelte. Nou in die voorafgaande gedeelte verduidelik Paulus dat daar by God geen voorkeer of afkeer van sy kinders is nie. God het nie witbroekies of swartskaap nie. By God is daar nie 'n rangorde van heiliges. Party is superheilig en party is nou maar net so effentjies heilig. Nie by God nie. Almal is gelyk by hom, want al sy kinders is deel van sy familie. Almal is vir hom ewe belangrik. Daar moet ek jy op hoe minder waardig voel, as ons na party kinders van die Here kyk en dink, Ek het nie dieselfde waarde as daarin, ek beteken nie dieselfde as daarin, kyk hoe wonderlik is daarin, of kyk hoe fantasties is daarin. Nee, ons moet nie minderwaardig voel nie. Elkeen het 'n plek voor God, elkeen van ons is kostbaar vir hom, elkeen van hom is vir God ewe belangrik. Die ander kant is natuurlijk ook waar, ons moet nie arrogant raak, en dink ons is beter as ander. Almal is gelyk voor die Here. Nee. In die kerk is ons familie van God, ons is broers en susters van mekaar, en God is ons vader. Calvin Miller het dit so treffend gesê, en dit geld van ons allemaal, en dis wat Paulus hier so bid. Hy sê, only two magnificent pieces of fortune have ever really come to my life. First, the father calls me his child. Second, Jesus has called me his brother. Dis die twee wat Calvin Miller sê, en dan denk ek aan die mense derde een bijvoeg. And the Spirit has called me his companion. Jy sien, dis hoe dit in die kerk gaan. Dis wat vir die kerk, van my en van jou, waar is. Dit hang nie af waar jy woon, of wie jy is, of wat jy doen of gedoen het, of nog kan doen nie. Al wat belangrik is, is om te weet, Jesus Christus het my 'n kind van die lewende God gemaak. Jesus Christus het my gered. Dis waaroor dit gaan. Dis waarin my betekenis lê en elke gelowiges betekenis, ons geloofsstorie dat ons kinders van die Here is. Iemand vertel hoe hy op 'n lang vlug van Frankfurt via Dubai na Johannesburg toe gevlieg het. En op pad in die eerste deel van die vlug na Dubai toe is die vliegtuig baie leeg en hy en sy vriend word toe opgegradeer na die eerste klas toe. Fantastiese beenspasie, pragtige eetgerei, wonderlike kos. O, die diens van die Emirates is ons nou baie goed, hy sê dit voel soos hemel. En toe hulle by Dubai land en daarvan aan vertrek word hulle weer afgegradeer ekonomiese klas toe. En daar is die hemelse verskil. Die hele tyd op pad terug Johannesburg toe weet hy, want daar is 'n stukkie hemel wat nie ver hier vandaan af is nie. In sy verbeelding sien hy en prooi hoe dit in die eerste klas moet wees. Vir my en jou as gelowiges is dit waar dat ons in die eerste klas vlieg,
Moet nie toelaat dat iemand jou iets anders oortuig nie. Ons, ek en jy, is familie van God. Hy het ons sy kinders gemaak. Glo dit. Hou vas aan daardie waarheid. Weet dis vir ons waar. Dis die fundament van ons menswees. Dis die fundament van hoekom ons aangaan in hierdie lewe. Ons is familie van God. Ons vlieg eerste klas. Die kaartjies is gekoop op Golgotha. Die oop graf bevestig dit. Moenie daaraan twyfel. Jy is familie van God. Dis die fundament. Dan kom ons by die eerste trap. Daar gaan dit daaroor dat hy bid. Hou die krag aangeskakel. Dis hoe in vers 16 bid. Hou die krag aangeskakel. Laat my nou ook dink aan 'n pittige storie ook oor 'n vliegtuig van 'n vlieënier wat hoog in die lug aankondig dat een van die engines nie meer werk nie. Maar gelukkig het hulle nog 3 oor, so hulle sal net 15 minute laat wees. En 'n paar minute later kondig hy aan, die tweede engine het ook nou afgegaan, maar hulle gaan nou net 30 minute laat wees. En kort daarna sê die derde engine het ook nou geblaas, hulle gaan net 45 minute laat wees. En toe haak een van die passasiers af en sê vir die ander, ons kan bly wees, die vierde engine het hy ook opgepak, want daar was ons hele nag hierbo. Wat ons natuurlik nou weet nie waar is, as die vierde enjin ook opgeblaas het, dan was dit chaos, dan het die vliegtuig geval. Een vliegtuig het krag nodig om in die lucht te bly. So het ek en jy krag nodig om aan te gaan in hierdie lewe. En dis waarvoor Paulus hier in vers 16 bid, dat die Gees ons krag is. Dat ons in hierdie krag sal lewe. Ons leef in 'n wêreld waar dinge, soos ons verlede week ook hier in ons eie land beleef het, en soos jy dalk in jou eie persoonlike lewe ervaar, as jy dalk nou 'n onstuimige tyd deurgaan, ons beleef soms slegte dinge. Ons knieë wankel. Die Heilige Gees is ons krag, sodat ons kan aangaan. Sodat ons kan voortgaan. Sodat ons kan bly lewe in die volle sin van die woord. En nie maar net voortstrompel, tree vir tree nie. Maar dat ons voortloop met ons hand in Jesus hand. Hy is ons krag. Nou wat Karl Barth gesê het, to clasp the hands in prayer is a beginning of an uprising against the disorder of this world. Dis krag. Dis die krag wat die Heilige Gees vir ons gee. Op die volgende trappie lê geloof. Lê geloof, ons lees dit in vers 17. Wat glo jy? Hoe glo jy? Ek wil jy moet gewoon na hierdie reeks letters langs mekaar kyk, wat nou op die skerm is. Wat lees jy, as jy dit sien? God is nowhere, of lees jy God is now here? Dit hang natuurlik af van wat jy glo. As jy glo dat God jou koning is, dat Jesus jou verlosser is, dan weet jy, God is altyd by jou. En dis wat ek en jy moet glo, en dis waarvoor Paulus hier bid. Jesus is by ons. Ons is nooit ooit alleen nie. Hy is altyd by ons. God is now here. Glo dit. Weet dis waar. Op die volgende trappie lê die liefde. Liefde wat jou nie onveranderd kan laat nie, soos hier in vers 18 sê. Hulle het vir Charlton Heston, die akteur destyds, wat Moses se rol vertolk het in die fliek The Ten Commandments, het hom gevra of die rol enige impak op sy geestelike lewe gehad het. En Heston het geantwoord, na het is oomblikkie stil gebly, toe sê, dis onmoontlik om kaalvoet teen die Sinaiberg af te kom, om dieselfde te wees as wat jy was toe jy opgegaan het. En in daardie sin is dit ook precies dieselfde. Dis onmoontlik om dieselfde te wees as Jesus jou lief het. As jy net so 'n klein bietjie verstaan van Jesus se liefde, as jy net so 'n klein bietjie begrip het van Jesus se oneindige liefde wat hy het, dat hy ons sy kinders gemaak het, en wat het hom gekos het om ons sy kinders te maak, net so 'n klein bietjie daarvan verstaan, dan kan jy nie dieselfde bly nie.
dan moet je meer word soos hy is. Dan verander jy, dan word je vernieuwen om sy beeld te vertoon. Dis ookom Paulus dan so oorweldig is hier oor die liefde van Jezus. Hy praat oor die hoogte en die diepte en die lengte en die breedte van die liefde, wat ons omvou, wat ons oordek. Het is ver te veel voor ons. Het is nooit te min. Wat een oorweldigende gedachte, hoe lief die Heer ons het. Dis ook om ons nie diezelfde kan blijven. Dis ook om ons verander, meer soos hy word. En dan in die derde trappie, bid Paulus, dat ons vervul word met die volheid van God. Dus vervul word met die volheid van God. Dis soos wat een mens een leeg glas vol water maak. Hy raak vol. Iemand het ons een keer gebid, Lord, I can't hold much, but I can overflow a lot. Kan jy in jou geestes oog sien hoe jy oorvloei van Godse grootheid en heerlijkheid? Hoe jy oorvloei van sy liefde en sy genade en sy krag? En hoe hierdie wat oorvloei by ander mense kom, zodat hulle ook verander kan word, zodat hulle ook vernieuwe kan word. Ons vloei oor. Dis die waarheid. En dis wat gebed is. Gebed is om te weet dat ons nooit die onpeilbare rijkdom van Christus en die volheid van God ooit sal kan uitput. Nooit sal ons het kan uitput. Dit staan vast. En dan sluit Paulus hier die wonderlijke gebed af, door God te eer as groter as groot, hier vers 20-21. En dan denk mens weer eens aan die woorden van Jaap Zylstra, wat gebid het, vergewe mij dat ik in drie letters God sê, en dan denk dat ik die daarmee genoem het. God is soveel meer, soveel groter als wat ons kan denk, so ver by ons gedagtes uit, so ver by ons verstand uit. Daarom kom al die lof en die eer en die dank om toe. En die manier hoe ons God loof en prijs is nie net deur te sing nie. Ja, jy kan enige tyd sing, daar moet ons baie meer sing. Nie net in die kerkgebou nie, maar soms wanneer ons in ons motor en waar ook alles. Maar het gaan nie oor sing nie, het gaan oor ons lewe. My lewe moet tot eer van God wees. My doen en laten, my woorde, my dade, my gedagtes moet tot eer van God wees. So moet ek hom loof en prijs, want hy is groter as groot. Aan hom kom hier die eer en die lof toe. Dis hoe ek en jy moet leef. Dis waarvoor Paulus in hierdie gebed bid. Dat ek en jy sal opstaan en sal leven. Sal opstaan en as Godse kinders sal leven. In geloof, in kracht. In sy volheid. En die makkelijkste manier om op te staan en te leven, tot eer van die Here, is om op jou knieën te bly. Te bid. Amen. Heer onze God, U is koning. Ons het nie genoeg woorde om U lof te besing en die naam groot te maak, Heer. Daarom kom bid ek, gee dat ons levens, ons dade, dinge wat ons elke dag doen, dinge waarvan ons hou en waarvan ons ook jou nie, dat alles wat ons doen, tot U eer sal wees en U naam sal verheerlik. Want U is God. Maak ons biddende mense. En gee dat ons hierdie gebed van Paulus baie meer ook vir onsself en vir mekaar sal bid. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, dit is by jou vir altyd.